Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Het jy al plat op jou rug gelê en na die sterre gekyk? Wanneer 'n mens na die sterre kyk, word 'n mens herinner aan hoe groot God is. Die psalmdigter sê in Psalm 147 vers 4: Hy bepaal die getal van die sterre. Hy gee hulle almal name. Die maan en sterre wat ek en jy op 'n helder nag kan sien, is maar net 'n klein kykie van die magdom sterrestelsels wat God geskep het. Tog is dit nie die ontelbare sterre of die asemrowende sterrestelsels wat 'n mens die meeste verstom nie, maar die vers net voor hierdie vers. Psalm 147 vers 3 sê: Hy genees die wat gebroken is van hart en hy verbind hulle wonde. Alhoewel die heelal 'n mens so klein kan laat voel, is die wonderlike ding dat hierdie selfde God wat so magtig en so groot is, afkom tot op ons vlak om ons wonde te verbind en te genees. God is nie so ver weg soos die verste ster nie. Nee, hy is so naby aan jou soos jou volgende hartklop. Hy is elke oomblik by jou. En waar jy ook al in die lewe is, weet vandag dat jou wonde en seer kry binne die bereik van jou Skepper is. Hy ken jou pyn soos hy die sterre ken. En hy is so naby aan jou dat hy jou gebroke hart kan genees en jou wonde kan verbind. So baie mense dink, weet jy, ek wil nie vir God pla nie. Die realiteit is, jy kan nooit ooit vir God pla nie. Hoekom nie? Want hy gee om vir elke stukkie detail waaruit jou lewe bestaan. God is geïnteresseerd in jou, want hy is jou hemelse Vader en hy het jou geskep. Jy is verbind tot 'n groot almagtige God wat oneindige barmhartigheid en genade betoon aan sy kinders. Here, hoe gerusstellend is dit nie om te weet dat ons 'n God dien wat almagtig is, maar wat nog steeds ons wonde en seer kry raak sien. Dankie dat U, selfs wanneer ons dit nie besef nie, naby is aan die wat U liefhet. In Jesus naam bid ek dit. Amen.